Die woord van Abba Vader leer ons dat Job 'n man was wat Vader gevrees het en wat reg geleef het. Job het kwaad vermy en die enigste lewende God met sy hele lewe geëer in 'n wêreld vol boosheid, geweld en onreg. Maar die Bybel herinner ons ook dat daar 'n vyand is. Ja, in 1 Petrus 5 vers 8 word ons gewaarsku: wees waaksaam, want die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu, soekend wie hy kan verslind. Wees waaksaam en nugter. Die vyand probeer ons geloof en vertroue in Abba Vader te breek en vrees in ons harte te saai. In Job 1 vers 9 tot 10 sien ons hoe Satan sê Job dien Abba Vader net omdat alles met Job goed gaan. En so begin die vyand toe dadelik om twyfel en onsekerheid in Job se gedagtes te saai. En so leer ons dat die geestelike, hier leer ons van Job se geestelike stryd. En dat die geestelike stryd dikwels in die hart en in die denke begin. Job se grootste uitdaging was nie wat rondom hom gebeur het nie, maar wat binne in hom begin gebeur het. Toe hy begin luister na die vyand se stem van vrees, het sy fokus van Abba Vader afgeskuif. Hy sê selfs in Job 3 vers 25, hoor wat sê Job? Job sê, as ek iets vreeslik vrees, kom dit oor my. As ek bang is vir iets, kom dit oor my. En die ding waarvoor ek bang is, kom na my toe. En dit wys vir ons hoe gevaarlik vrees kan wees. Dit beheer ons denke en skuif ons fokus van vertroue na bekommernis. Maar Abba Vader wil hê ons moet hom vertrou, selfs wanneer ons nie alles verstaan nie. Vrees kom nie van Abba Vader af nie. Hy het ons nie 'n gees van vrees gegee nie, maar van krag, liefde en van selfbeheersing. Hy sê so in 2 Timoteus 1 vers 7. So daarom roep hy ons om waaksaam te wees, vrees te erken en doelbewus te kies om hom te vertrou en in geloof te wandel. Job se lewe wys vir ons 'n kragtige waarheid. Dit beteken nie dat ons nooit druk of uitdagings sal ervaar nie, maar dit beteken dat ons veilig is in die hand van Abba Vader. So kom ons kies vandag om nie deur vrees beheer te word nie, maar om in geloof en in vertroue op hom te staan. En daarom wil ek sommer net saam met jou bid. Vader, ons bring vandag alle vrees wat in ons is, gee ons vir U. Ons kies vandag om U te vertrou, Abba, waar ons beweeg. Ja, Vader, vul ons met U vrede, U krag en U liefde, in Yeshua se naam. Dankie, Vader. As hierdie jou aangeraak het, sit vir ons 'n hartjie of net amen in die kommentaar.